Goeie nuus vir al die Afrikaanse boekwurms. Viva Uitgewers stel vandag nog 'n boek hier by die lesery bekend. Nou, ek is Karen Loots en ek vertel jou graag meer van die spiksplinternuwe e-publikasie wat die hart van Afrikaanse stories vier. Die titel van die boek is Mamma, jy is die beste en dit is uit die pen van Sylvia de Kok. In die boek is daar 'n 100 dagstukkies oor maas en vir maas. Nou die prys is 'n karige R156. Mens kan nie eers meer 'n brood, melk en eiers koop vir R150 nie. Plus, jy kry nie net die e-boek nie, maar ook die klankbaan vir die audio-weergawe wat ook beskikbaar is op vivaafrikaans.org. Ek het eenslag 'n kort verhaal geskryf en het vir my sussie gestuur waarna sy vir my 'n stemboodskap teruggestuur het. Maar sis, jy weet mos ek lees nie. Ek het toe maar die kort verhaal voorgelees en vir haar aangestuur. So hierdie boek sal nou 'n goeie geskenk vir 'n geliefde wees wat graag eerder luister na boeke. Die titel verklap sommer dat mamma moontlik die woord is wat kinders die meeste gebruik. Maar ma's het ook woorde nodig. Woorde wat hul hart kan voed en vergesel. Mamma, jy is die beste is 'n klompie gedagtes en wyshede oor ma's en vir ma's. Net om hulle te herinner dat hulle eerlikwaar die beste is. Kry sommer vandag nog jou kopie by viva-afrikaans.org waar woorde lewe kry.